Psalm 24 vers 7, hoor mooi hierso. Remember not the sins, the lapses and frailties of my youth. Nee, Psalm 24, nog 23. Psalm 24 vers 7. Lift up your heads, daai ene. Lift up your heads, lift up your heads. O you gates, O you gates, O you gates. Lift up your heads, O you gates. Men is gates, ja, and be lifted up. and be lifted up. You are age-abiding doors. You are age-abiding doors. You are doors. Oh, lift up your head. Oh, you gates. Julle hekke. Oh, you gates. That Yes. the King of glory may come in. So that the King of glory may come in. Ons wag baie as Christene staan ons en sê, Here, ons bid dat U moet kom. Maar die Bybel sê, you are the gates. You are, open your door. Open you the door, so that the King of glory may come in. Alright. Liefie vir ons Revelation 19 vers 7. Ek is net 'n paar skrifte wat ek vir julle wil uitwys. Revelation 19 vers 7. Tannie Letitia, jy kan vir my na 21 vers 2 toe gaan. So lank. Revelation 21 vers 2. Let us rejoice and shout for joy, exulting and triumphant. Let us celebrate and ascribe to him glory and honor, for the marriage of the Lamb at last has come, and his bride has prepared herself. Revelation. Ek sê Revelation. Skrif op skrif het ons gepraat van Revelation wys vervuld. Alright, vervuld. Nou lees hy in Revelation 19 vers 7. Hoor hierso. The bride has come. Wie is die bride? Ons. Alright. En die bridegroom is Christ. Nou alright, wie van julle het al getrou? Yep. Feitelik julle almal het getrou. Het om enigsins, toe ek met Karen getroud het, ek enigsins haar voorberei vir daai dag. Ja. Ek het baie min gedoen daai dag. Voor die tyd ook. Ek het vir Karen gesê, kyk, ons gaan trou. Jy kan aantrek wat jy wil, dit kan wees waar dit wil, ons kan doen wat jy wil, die koek kan lyk soos jy wil, net een ding, ons sal nie trifle op my trou nie. Jy So. weet nie trifle. Jy eet nie trifle op my trou nie, en al die ou tannies is, sê ek luister, wie se trou is dit? Is Martin Weyman se troue, het jy getrou? Jy het getrou, prys God. Ek trou nou. Dus jy het nie trifle op my troue nie, is dit so? Alright, jy kan doen net wat jy wil. Maar trifle is dan so Het ek enigszins iets voorberei? Dit is nie lekker nie. Maak jy saak, wat se resep jy wil gee, nie is nie lekker nie. Ek ken nie jelly nie. Ou my Annetjie se Tannie- resep baie lekker. Tannie Letitia, jelly is lekker, maar jelly op sy eie is lekker. En dan moet hy so, Jelly en hy moet koekies sê, lekker. jy moet ons deur die tande suig, maar die oomblik as hy hard is hy nie meer lekker Ja, nie. maar julle het nie die koekies en die jelly. Kyk, ou tannie. En julle hoor, dis 'n ou tannie wat my try wil convince. Ja, jy koek op jou troue. Ek is 44 jaar oud, daar's nie trifle wat lekker is nie. The bride prepared herself. Hoor julle, the bride prepared herself. Maar Jesus het 2000 jaar terug gekom. So jy as die bride moet jouself prepare. The gates open, the doors open for the King of Glory, the bridegroom, to enter. Hy prepare nie jou nie. Alright, en dan het ek het aan Letitia 21 vers 2 gegee. And I saw the holy city, the new Jerusalem, Alright, hoor jy so, I saw the holy city, the new Jerusalem. Nou 'n city is 'n stad, die nuwe Jerusalem, nie die ou nie. Wie sê die Bybel is die nuwe Jerusalem? Ons. The city, and the city has
gates. Hy het mos 12 gates, hierdie nuwe Jerusalem wat neergedaal het, dat descends. So it's gates, en ons praat oor, oh you gates, oh you doors, open yourself, that the King of Glory can come in, prepare yourself as a bride to the husband. Nou lees Tannie Letitia. Descending out of heaven from God, all arrayed like a bride, beautified and adorned for her husband. Alright, I saw the city adorned, wat beteken prepared. Dis 'n mooi woord. Ook mooi gemaak. Ja, gemaak. maar dit is prepared. Die Greek woord is prepared. So, she's adorned, sy's mooi gemaak, sy's prepared as a bride. Wat het Karen vir ons gelees? Wie prepare die bride? Die bride herself. This city with these gates prepare herself the gates to open. En 'n gate is 'n ding wat jy, of 'n deur is 'n ding wat jy in en uitgaan. Nou as ek sê, ek is the city, ek is the building place of God, ek is the New Jerusalem, ek is the king, ek is the kingdom on this earth, dan sê ek is the gates, I have the gates, I must open the gates for God to enter, of vir my te enter. Alright, kan jy hulle sien? Dit is net 3 skrifte vir vandag. Net om te wys, it is you. It is you. So het ek nou hordes en elke Sondag vat ek mos nou 'n bietjie. Onthou julle verlede Sondag wat het hy gepreek? Hy sê, julle wat in die Gees wandel, julle wat in die Gees lewe, wandel ook nou in die Gees. So it's good to live in the Spirit, but walk also in the Spirit. Want dit help jy live net as 'n Christen nie. Jy moet walk, en walk beteken 'n daadwerklike aksie doen. You must open the gates. En dan gaan ek vir Karen vra om vir ons Romeine 12 vers 1 tot 2 te lees. Romeine 1 tot en 2 te lees. Nou voordat sy lees wil ek vir julle sê, hoor mooi wat ek nou sê. Scriptures is nie vir informasie sake nie. Information sake. Jy kan heeldag tyd spandeer met scriptures en met woord for information sake, sodat jy informasie moet kry en dit beteken niks vir jou nie. Dit te doen, dit is vir transformasie sake. Transformasie sake. Nie vir informasie nie. Baie mense het informasie van die Here. Maar wat help dit ek het kennis van die Here, maar ek het nie toegelaat dat dit my transform nie. Alright, en ons gaan nou laat Karen eers daai vir ons lees. Hoor baie mooi. I appeal to you therefore, brethren. Wie skryf hierso? Romeine? Paulus. I appeal to you, brethren, O you gates, O you abiding doors. Yes? And beg of you in view of the mercies of God. I beg of you. I do not beg God now. I beg of you. Yes? To make a decisive dedication of your bodies. To make a decisive Dedication. Ek maak 'n vaste besluit dat ek my liggaam gaan dedicate Commitment. en commit, yes? Presenting all your members and faculties as a living sacrifice. As a living sacrifice, jou hele liggaam, gee dit oor as a living sacrifice. Walk also, do not only live, but open your gates by walking, alright? Wholly devoted, consecrated, and well-pleasing to God. Well-pleasing to God. Onthou jy ek het donderdagoggend gesê, die Here is gracious en liefdevol teenoor almal, maar hy is nie pleased met almal nie.
die krag, maar net die krag lê as hy pleases in jou. Niemand praat daaroor nie, almal praat oor God is gracious. Die Here vergewe. That's true. Hy's gracious of my. Praise God. He's merciful. That's good. He's love. Die Here lief die hele wêreld, hy het sy hele lewe vir almal gee. That's good. But is he pleased with you? Want as hy pleased is met jou, kan jy dalk 'n roomys kry. As jy saam met hom is. As jy nou nie saam met hom is, dan kry jy nie 'n roomys nie. Is he pleased with jou? Dis waar die krag lê. Is he pleased with jou? Alright, gaan aan vir ons vers 2, nee. Ja, hy sê net nog, Okay. which is your reasonable service and spiritual worship. Okay. Nou sê ek, it's jou reasonable worship. Ek wil nou iets gesê, nou het ek vergeet. Gaan aan, dit sal terugkom. Okay, dis vers 2. Vers 2 nou, hoorie. Do not be conformed to this world, this age, fashioned after the adapted. Dis Alright. net in hakies. Dis alright. Do not be conformed. Conform. Form is vorm. Con beteken similar. One. Do not be conformed. Be one. Similar. To this world and this age. To this world and this age. Nou kom ek, gooi dit net in. Want het reën so lekker buite, het signs of the times. Here, hoor hierso Bybel. Here, wanneer gaan die einde van die wêreld wees? 2000 jaar terug vra sy disciples hom, when will be the end of this world? Hoor wat sê sy gou hierso. Ek wys vir jou die Griekse woord. Lees weer vir my. Do not be conformed to this world, this age. to this age. So wat het hulle Jesus gevra? When shall be the end of this age be? Net as in hulle tyd. Ja. As in hulle generasie. Ja. Wat's dit nou? Kyk, toe die disippels vir Jesus vra, Here, wanneer sal die einde van die wêreld wees? Nou dink ons 2000 jaar verder, ek wonder wanneer is die einde van die wêreld? Earth, kosmos, maar dis nie wat hulle vra nie. Hulle vra nie kosmos Greek woord nie, hulle vra aion. Hulle vra age. When will be the end of this age wees? Wat 'n age? Die age waarin ons lewe. En Jesus sê, sien julle die bakstene van hierdie tempel? Nie een gaan op 'n ander een gelaat word nie. 70 na Christus, toe kom die Romeinse empire in en hulle die hele Jerusalem gevloor. Fire en oorlog, 1 miljoen van 3 miljoen is doodgemaak en honderde duisende is weggevoer vir slavery. En die een steen het op 'n ander steen gelê, hulle tempel, waar hulle God aanbid het nie, wat wys, when will be the end of this age be? En nie die wêreld nie, so die kerk wag laat die einde van die wêreld moet aanbreek en ek sê, it happened 2000 years ago. Alright, daar is net 'n stukkie verniet. So julle kan kollekte kom gooi. Okay, hoor hierso. Do not be conformed, similar, one, in a mind, yes, But be transformed. but be Change. transformed. But be transformed. Trans beteken change. Trans beteken change. Conform beteken one. Transform beteken change form. Change form, yes? By the entire renewal of your mind. Alright, hoor hierso. Ek gaan julle nou 'n heavy revelation gee. By the entire renewing of the mind. Renew. Wat is nieuw? Is nie. Is dit die beste? Is dit die beste wat jy kry? Is nieuw. Oud is oud. Dis nie die beste nie, is die beste nieuw. So jou fokuspunt is nieuw. Hoor hierso. Is revelation. Die fokuspunt is jy wil nieuw hê. Hoor hierso. By the renew. Rewind. Wat doen jy met 'n tyd wat jy wil
terug, jy go back to the new. Maar waar het jy die nieuw ontvang? In die begin van wat? In die begin van jou birth. Maar jou geestelike birth. So hier maak die kerkie fout. Hoor hierso. Hulle leer die mense so, hoor hierso. Hulle sê, jy kom tot bekering, jy is wedergebore in gees, maar jou soul is terrible. Nou moet jy kronies jou mind renew, deur daagliks die Bybel te lees en nuwe goed in te plaas. Dis nie so nie. Hoor hierso, wanneer jy wedergebore word, dan word jy gesuif, jy word one, jy word nieuw met God. Gees, soul en spirit, jy word genuw. En soos jy loop daagliks, moet jy jou mind terugvat na die already new to you renew. Nie verstaan julle? Hoor julle wat ek sê? So met die een het ek dit. Ek hom tot daai newness. Ja, die newness. So my mind is already new. Die dag toe ek sê, yes Lord, toe kom sy volheid in my. En alles, dis hoekom ek sê, ons het alreeds die volheid van die Godheid binne in ons liggaamlik. Gees, soul en liggaam. My siel moet nie gered word nie. Ek moet terugkom na die nieuw. En hoor hierso. Information, dis die probleem van die kerk, is hulle wil hulle mind met information, net met kennis laai. Dis 'n mind thing. As jy transform word, is dit 'n spiritual thing. Want jy gebruik kennis om jou te change. It's a spiritual ding. Ek wil getransform word. Al hoe jy getransform word, is deur die spirit te gebruik. We need spirit taking truth to transform ons. Na die plek toe jy born again gekry het, waar jy al reeds gesuif is, gees, siel en liggaam. You must only elke dag rewind to the new. En nie get something dat jy nie het nie. Change your mind. So ek praat vanmôre oor die gate. Laat sy hom net klaar maak. Lees net verder. Jy verstaan? Alles het die week al gedoen. Alright. Ek weet, toe ek jou gehoor praat het, toe hoor ek jy het alles gedoen. So that you might prove for yourselves. Ja. So that you must prove to yourself. Kyk, dit help nie, jy is 'n Christen nie. 'n Natural Christen in 'n natural world. Ons het verlede week gesê wat tydelik is. Maar toe sê Paulus mos, fokus op die unseen goed wat ewig is. To prove to yourself. Jy moet, ek kan dit nie vir jou proef nie. Jy moet nou iets doen. To prove to yourself. Sit jouself, jou liggaam, dedicate jou liggaam self. Prove to yourself. Gaan aan. What is the good and acceptable and perfect will of God, even the thing which is good and acceptable and perfect in His sight for you. Alright, so prove tot yourself, wat is die perfect will van die Here? Sy wil, laat dit geskied. Nou alright, ons praat oor ou gates, ou abiding doors, open yourself, in the city, the new Jerusalem, you, the bride, that prepare herself, so that the King of Glory can come in. Alright, dis wat ons moet praat. Toe het ons verlede week gepraat van wat? Ons het gepraat van twee, ons het gesê, die eerste ding is, jy sien yourself, imagination. Dit wat jy jou imagine, is die ding wat manifesteer. So, dit is baie belangrik om te imagine. Toe sê ek, maak toe julle oop. Ons gaan dit weer doen. Alright, maak jou oop toe, jy sien 'n door.
Dis prakties, gee ek julle nou hulp, hoe om deur daai deur te gaan en jou deur oop te maak, for God to enter of for you to enter. In the kingdom, in a spirit dimension. Alright, die eerste ding jy moet imagine, dit is jou eerste gate. You must imagine it. And your imagination is powerful, want alles wat julle nou sien, hierdie skoen, die broek, my hemp, het iemand geimagine voordat hulle hom gecreate het. 'n tafel, 'n stoel, alles moes eers geimagine word. Nou sê jy imagine die door, dan gaan jy deur die deur. Die tweede ding wat jy doen, wat baie belangrik is wat ons gepraat het van die deur, is jou conscience. Want, as jy skuldgevoelens het, maar net gaan jy voel, but wat soek ek hier? Ek kan nie vir die Here vra nie. Maar toe lees ons verlede week, wat sê jy? God is greater than my conscience in my heart. So, dis die tweede deur vir jou, om deur te gaan, of vir die Here om in te kom. Jy moet vir jouself sê, jy imagine door, jy imagine a gate, jy enter through it with your imagination. Jy sê vir jouself, God is greater than my conscience. Ek gaan nie keer dat my sondes en my goed my weghou vir God to enter nie. Alright, onthou julle dit? Wat was die derde ding wat ek gesê het? Ek het gesê, jy wil mos nou God experience. So jy wil dit wat jy nie het nie, wil jy skuif van die toekoms na jou hede toe. Hoe doen jy dit? Wat het Abraham gedoen? Hy het gepraat, asof hy dit het. So wat ons gelees, was dit Romeine of iets gewees? Kan nou nie lekker onthou nie, my kop gaan nou so vinnig, waar hy sê, het was Romeine, ja, waar hy sê, en Abraham het soos die Here gemaak, he speak the things as if it were, those things that were not, as it were. Wat doen hy? Hy vat die toekoms, en hy bring dit na die Here toe, want jy wil dit nou hê. So first you must imagine, first gate. Second gate, your conscience must be clear. Al hoe jou conscience kan clear wees, is te sê, God is greater than my conscience. Derde deur is, jy wil iets hê, so jy spreek daai ding asof jy dit nou het. Want jy vat die toekoms en jy bring dit hede toe. Alright, en dan gaan ons vanmôre kyk, right. Die mind, ons het mos nou gepraat van jou mind. You must do not be similar to the mind of the world, but rewind of renew. Jy het die nieuw, re-net om. Julle hoor hom. Jou mind. So, jy onthou hierdie ding, remembrance. Jy moet die Here, jy moet dit wat praat, wat ver is, asof jy dit nou het. En nou moet jy remember, dis jou volgende punt. Jou volgende punt, remember, wat het hy gesê van jou? En nie wat mense sê en omstandig sê dat jy is nie. Want onthou, ek help julle nou prakties hoe om die ding te kry wat ons graag wil hê. So, jy moet neerskryf, so nie moet jy hierdie preek weer gaan kyk op YouTube, môre of so. Alright, jy kan elke Sondag se preek op YouTube weer oor en oor vang, dat jy verstaan. So nou moet jy remember, maar wat moet jy remember? Jy moet remember wat hy van jou sê. En nie wat jou familie van jou sê nie, want jou familie dink eintlik jy's die swart skaap. Hulle sê, elke familie het 'n swart skaap, en as jy nie weet wie daai swart skaap is nie, is die kans goed dat jy dit is. So, jy kan nie, jy moet remember wat hy gee. So wat het hy gesê van jou? Nou Lani het geen woord in haar nie, en as Lani geen woord in haar het nie, wat moet sy remember?
Sy kan net remember wat Koos en almal vir haar sê, haar omstandighede vir haar sê. So jy moet dan een skrif kry. Kry ten minste een skrif. Wat jy kan remember, wat die Here sê, dis wie jy is. Wow. Want onthou, jy wil graag dit hê wat jy kom soek by hom. Alright, so nou remember jy, dan sê ek, as jy remember moet jy woord hê, so jy moet 'n woord kry. As jy 'n woord het, repeat daai woord, tot hy van jou mind af, na jou hart toe val. As jy siek is, dis 'n voorbeeld, ek gee vir jou siek, jy is siek. Wat se woord remember julle van enige siekte, wat die Here sê? Sy wonde is ons genees. Alright, Tannie Letitia sê, sy gaan nou na die Bybel toe gaan, dan kry sy 'n woordjie, en dan sê sy, waar staan dit? Jesaja, deur sy wonde is ons genees. He was bruised for our iniquities, and through his chastisement, wat? Jy weet, en dan through his stripes we are healed. So dis nou die skrifgedeelte wat sy kry. So wat, hy lê in haar mind, sy het hom gekry toe sy geneeu was, lang terug, so sy rie haar net, en sê, siekte, die kennis, ek remember nie wat die dokter vir my sê nie. Ek spreek hierdie skrif, en sy bly daai skrif bely, deur repeat, want wanneer jy dit repeat, dan val dit naderhand in jou gees. Dis wat jy wil hê. So die logos word rema, en dis wat jy wil hê. Petrus op water geloop, hy het, maar op grond van rema. Jesus Christus het vir hom gesê, walk. En toe hy op water loop, toe kon hy. Al die mense na hom, wat lees, logos, loop op die water, wat het probeer sink. So logos gaan jou nie help nie. Informasie, scripture is not for information, cannot help you. I want to help you for transformation, sodat dit 'n reality word in jou lewe. So, alright, dan repeat jy dit. Deur sy wonde het hy genesing gekry, deur sy wonde, en dit sal goed wees om vir die vyand, net mooi reguit daar te sê, Jesaja 53, vers 19. Alright. Want onthou, of Basil met 'n finansiële ding sit, of hy met 'n krisis sit, of 'n hofsaak sit, of 'n whatever mee sit, of Martinet, jy het 'n kind by die skool, wat jy die ding wil draai, die ding moet draai in hy kind se lewe, wat doen jy? Jy doen dit. Onthou, O gates, let the King of Glory come in. Weet julle wat word ek vanoggend mee wakker? Hoor hierso, ek word wakker, nou moet ek dit net reg onthou. And the man passed, as 'n ou van vooraf kom en hy pass my, hoe sê jy dit in Engels? And the man passed by me with a smile. Dis wat ek hoor mooi. And a man passed by me with a smile, and everything changes. Dis wat ek volgend hoor in die gees. Wat? What? And the man passed by me, omdat ek is Afrikaans, prys die Here. Nou hoor ek goed in Engels, ek verstaan nie hoekom nie, maar dis hoe dit kom. The man passed verby my with a smile and everything changes. En so wakker is ek. Ek is slaap, maar ek slaap nie. Ek is besig om wakker te word en toe hoor ek dit in die gees en toe is ek uit. Dis ek wakker. Vra vir die Here, Here, wat beteken dit nou? Die gates, hierdie gates wat ons open, wat jy open, for God to enter, jy is die city, jy begin die manifestasie word, omdat jy imagine, deur die gates gaan,
Jy gaan deur die gates. Jy jou conscience een kant toe sit. Jy vir die Here sê, volgende ding, ek spreek die ding asof ek dit het. Die volgende ding, remembrance, op woord. So kry 'n woord, deur repetition. Na repetition, begin daai ding in die mind, in die gees val. En dan, my laaste puntjie is, jy maak hom vas. Hoe maak jy iets wat jy wil hê vas? My kinders doen dit. Zia. Sy love it om dit te doen. Wie dit vir haar geleer? Wat ek nou vir julle gaan sê. Dankie. Ja. Dankie, papa. Sy kom na my toe, vra vir Karen, sy sê na my toe kom en sy sê, papa, kan ons Romeins kry? Dankie, papa. Hardloop sy. Dan sê ek, nee, ja. Hardloop sy na 'n mail toe, papa sê sy Romeins kry. Sê ek, jy lieg. Hoor wat sê ek vir julle? Sy maak dit vas. Sy plaas 'n stempel daarop. In die spirit het iemand is iets outomaties. Ons moet net wakker wees. So, hoe maak jy die ding vas? Deur dankie te sê. Hoor wat ek vir julle sê. As jy deur die gate gaan en jy sê vir die Here, deur sy wonde is ek genees. En nie gaan ek genees en kry nie, want onthou jy vat daai ding en jy bring dit na jou toe. En jy repeat dit. Deur sy wonde het ek genees en dankie Here. Dan sê hy, shucks. Die kind sê klaar dankie. Onthou, ek skree agterna, jy lieg. Maar die Here kan nie, want ek het sy woorde gebruik. Ek het sy woorde en ek het dit vasgemaak. So ek vat daai ding van die toekoms, ek bring dit vir my na die hede toe. Ek repeat dit asof ek dit het. Asof ek dit het en jy sê, dankie Here, dankie Here. Thank you Lord. En hy, elke promise in the book is mine. Elke chapter, every verse, every line. Every promise by his divine. Ja. Jy maak hom vas deur dankie te sê. Dis prakties, omdat ek het nou gesê, daar's baie deure, maar soos ek elke Sondag met die deure gaan, dan herhaal ek dit. Dis naderhand maklik by jou, om in te gaan en al die deure in volgorde te kyk, okay. Ek gaan nie laat my hart maar aangaan nie, ek kry skrif, ek doen dit so en so. Die Here, hoor wat ek vir jou sê, waits for the gates, you prepare yourself as the bride, for the groom to have fellowship with you. En ons wag vir die Here, net werk nie so. Maak dit vir julle sin? Alright, so ons gaan dit nou prakties doen, terwyl ek die musiek opsit, be blessed.